Goeiemôre gemeente, baie baie welkom by ons erediens vandag. Ongelukkig vandag kan ons slegs 'n aanlyn erediens hou as gevolg van die inperkings, maar ons glo dat jy op hierdie manier ook vandag sal deel voel en inskakel by ons erediens. En alhoewel ons nie vandag fisies saam is nie, weet ons dat ons ook verbind is as 'n geloofsgemeenskap. Ek gaan nou geleentheid gee vir die weeklikse video as ook vir die dankoffers. Hartlik welkom by nog 'n week se nuus. Ons deel graag die volgende belangrike sake met jou. Die aangepaste maatreëls rakende COVID-inperkings het ook 'n invloed op ons kerkreëlings. In kort die volgende. Alle eredienste by die kerkgebou word gestaak. Dit sluit oggenddienste, kinderkerk, jeugdienste en dieperdelf in. Net 50 persone word by begrafnisse toegelaat. Aanlyn eredienste gaan voort. Sondag se Vadersdagkonsert word uitgestel tot later. Verdere inligting kan in ons geskrewe weekliks gesien word. Jeugbediening hou hulle sosiale media platforms en WhatsApp nommer dop vir meer inligting oor hoe hulle graag jou tiener gedurende hierdie tyd wil bedien. Namens ons almal hier van die weeklikse span wens ons jou 'n baie geseënde week toe. Tot volgende keer. Om geld te kan verdien is 'n seëning. Om geld te kan spaar is eweneens 'n seëning. Om geld te kan gee is 'n groter seëning. Om te verdien en te spaar en te gee is die wyse waarop ons voorsien. Ons voorsien aan ons eie behoeftes. Ons voorsien aan die behoeftes van ons gesin en familie. Ons voorsien aan die behoeftes van diegene in nood. Verdien jou geld blymoedig, spaar blymoedig en gee blymoedig, want God het die blymoedige mens lief. Ek wil julle uitnooi om daar waar julle is vir oggend, saam met my ook ons gemeente se roeping te bevestig. Die liefde van God vir elke mens oor alle grense heen. Kom ons sluit die oë dan bid ons saam. Here, dankie dat ons vandag saam is. Al is ons elkeen in ons huise, of waar ons onsself ook al bevind, word ons deur U liefde en genade aan mekaar verbind. Dankie dat ons deel kan wees van 'n gemeente wat omgee. Here, ons bid dat U ons sal help om in hierdie week daar waar ons onsself bevind, ons roeping te gaan uitleef. Amen. Nou gemeente, in Openbaring lees ons dat die Here sê, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, hy wat was en wat is en wat kom. En dit is in hierdie God waarin ons ons toevlug vind. Die een wat nog altyd hier was en wat altyd hier sal wees en wat vandag ook by ons is. Ek wil jou uitnooi om saam met ons 'n loflied te sing op vaste fondamente. Kom ons sing dit saam daar waar ons is. Vaste fondamente het God sy kerk gebou. Apostels en profete het ons te toe vertrou. Die koring van die hemel herskep hier woord en gees. Verlorenes op pade, dat hul sy volk aan. Yeah.
gezichte op. In een verwarde wereld breng dit weer pas te hoop. Ja, hij leest hier. Hij is die rond zijn fundament. Is pas, hij is God. In ons kindermoment denk ons aan al die vaders in ons gemeente. Nou, misschien het jy nie jou pa geken nie, maar jy het iemand wat jou verzorg het. En ons wil vandag daai mense se levens vier, wat ook moeite doen met hulle kinders en wat verzorgers is. Dieselfde tyd denk ons ook aan ons vader, wat die Here is, wat sy arms om ons vou en in wie ons ons toevlug kan vind, wat sy genade en liefde op ons uitstort. Nou, as jylle vandag hier by die kerk was, sou ons jylle bykie bederf het met een geskenkie, maar hopelik binnenkort maak ons op met dit. Ons gaan so sit en dan luister ons na een orrelweergawe van die Onse Vader. Afgelope tyd het ons as gemeente stilgestaan by die verhale van Genesis.
Ons het begin met Abraham. Ons het vir 3 weke gesels oor die verhaal van Isaac. En dan nou Jacob en Esau saam met dit. En vandag gaan ons bietjie stilstaan by die verhaal van Josef. Nou, die Bybel gebruik mense se verhale om ons oor die lewe te leer. Hoe om 'n pad saam met God te stap. Josef se verhaal in Genesis is een so verhaal. Nou, om die waarheid te sê, dit is 'n verhaal met soveel lewenswysheid dat meeste geleerdes eintlik dink dat hierdie verhaal by die wysheidsliteratuur moet wees. Die wysheidsliteratuur sluit boeke in soos die Psalms en Spreuke. En die bedoeling van hierdie boeke of hierdie literatuur is om mense oor die lewe te onderrig en te help verstaan wat die sin van alles is wat met ons gebeur. Ek dink werklik dat as ons so na alles om ons kyk, dat ons tog miskien wel die wysheid nodig het van hierdie wysheidsliteratuur. Ek wat hier staan voel of ek hulp nodig het, want het jy al vir 'n oomblik gaan sit en besef hoe ongelooflik deurmekaar die wêreld op hierdie oomblik is? Kom jy ook agter hoeveel verskillende en teenoorgestelde inligting en nuus daar deesdae is? Oor alles, van COVID se ontstaan, tot die politiek, die enstof, tot beerdkrag, tot of gaan die skole nou sluit of nie, wie is nou reg en wie is nie. Dit is nogals moeilik om deesdae jouself ingelig te hou en te weet hoe om deur al die feite en nuus jou plek te vind en goeie besluite te neem sonder om te val vir al die samesweringsteorieë, die fopnuus en partykeer letterlik somme net 'n klomp nonsens. En soms is jy aan die een kant en soms aan die ander kant van die spektrum van verskillende groepe wat skryf oor verskillende onderwerpe. Hang af van die spesifieke saak. Nou, professor Fadil Esop is die direkteur van die Sentrum vir Cardio Metabolic Research in Afrika by die Universiteit van Stellenbosch. Hy lys in 'n artikel van die Daily Mavericks, en miskien het 'n paar van julle dit gelees, 'n hele klomp fopnie stories wat hy oral op sosiale media lees oor COVID, oor enstowwe en oor allerlei mites in die mediese wêreld. Daar is tans meer as 58 miljoen volgers van die anti-enstofgroepe op sosiale media. Maar wat baie interessant is, ek lees ook 'n ander artikel van npr.org dat 12 sosiale media rekeninge in Amerika verantwoordelik is vir 65% van die totale fopnuus wat oor enstowwe op Facebook, Instagram en Twitter geplaas word. Hierdie sosiale media rekeninge staan bekend as die Disinformation Dozen. Nou, die huidige pandemie is eintlik maar net een voorbeeld van wat die wetenskaplikes noem die post-waarheid wêreld waarin ons leef. Nou, post-truth, of soos die Engelse woord, of soos die Afrikaanse woord post-waarheid, was al in 2016 die Oxford English Dictionary se woord van die jaar, nadat daar 'n 2000% toename in die gebruik van hierdie term was, in vergelyking nou met die vorige jaar. Nou, dit beskryf 'n wêreld waar die publieke opinie en aksies eerder deur emosies en gevoelens en persoonlike geloof en idees bepaal word as wat mense staat maak op objektiewe feite. In 'n post-waarheid wêreld glo mense nie meer die feite van wetenskaplikes en kenners nie. Hulle glo eerder ongeverifieerde plasings van individue op sosiale media. En alhoewel dit lankal waar is, soos in die manipulasie van byvoorbeeld die verkiesing deur sosiale media, het niks hierdie tipe fenomeen na vore gebring en versterk soos die wêreldkrisis waarin ons tans is nie. Nou, dit is ook so in die kerk en ek beleef dit baie. Enige man op die straat kan nou 'n YouTube video maak en vals inligting versprei.
En mense val net daarvoor, sonder om die feite te toets. Nou, ek weet nie van jou nie, maar dit voel vir my asof die hele wêreld deur mekaar is. Mense spring van een teorie na ander. Mense plaas goed op sosiale media. Mense verdink typies die organisasies van ons tyd. Soos ek nou gesê, daar is wantroue in die medici, die wetenskaplikes, in maatskappye, die media en die regering. Mense blameer en beskuldig. Mense redeneer oor en weer oor die entstof en oor ivermectin en moet jy dit nou gebruik of nie. En kom ons wees nou maar eerlik. Dink net vir 'n oomblik aan Pretoria Oos. Dit is beerdkrag. Daar is verkeer. Nou die verkeer in waar ek woon is verskriklik erg op die oomblik. Dit is die politiek. Daar is goeders rondom die skole. Moet dit nou sluit? Moet dit nou nie sluit nie? Party skole sluit. Baie van ons lidmate op die oomblik is ernstig siek. Elke liewe dag hoor ons van nog mense wat COVID het. Baie van ons lidmate is tans in isolasie. En dan het ons nog die spanning oor die alledaagse besluite. Moet ek nou na daai braai toe gaan of nie? Moet ek my ouers nou besoek of nie? Mens weet nie. Moet jy kontak maak of nie? Daar's voor- en nadele. En al hierdie goed wat ek nou genoem het, maak ons almal moeg. Dit maak ons geïrriteerd en ons voel gespanne. Hoe meer ek daaroor dink en hoe meer ek dit alles raak sien, dink ek dat dit eintlik net 'n simptome is van 'n groter probleem. Ek dink nie ek en jy besef altyd wat die invloed van hierdie afgelope jaar op ons almal is nie. Ons is bang en onseker en wanneer mense onderliggend vrees en angstigheid beleef, dan speel dit baie keer uit op verskillende plekke. Met blamering, met agressie, in hierdie verskriklike debatte en ons sien dit ook op plasings byvoorbeeld op sosiale media. Ons is gespanne en geïrriteerd en ons besef eintlik nie altyd hoe ons voel nie. En dan praat ons partykeer oor oppervlakkige dinge. Ons volg samesweringsteorieë en ek het begrip vir dit want op 'n manier probeer ons net soos hulle sê 'n grip kry op alles. Ek beleef amper by ons, by myself en by die mense rondom ons iets van 'n aanhoudende trauma. So wat doen 'n mens nou in hierdie situasie? Hoe leef ons in hierdie tyd? Hoe oorleef ons? Nou vanoggend draai ek na die verhaal van Josef. En kom ons kyk wat se wysheid ons vir ons eie situasie vanoggend daarin kan kry. Nou om 'n bietjie agtergrond te gee oor die Josef verhaal. Josef en sy familie bly in Kanaan as vreemdelinge. Jakob, wat ook Israel genoem het, het 12 seuns, waarvan Josef die seun is wat gebore is by Rachel. En ons weet dan nou dat Rachel sy geliefde vrou is. En Jakob is ook die liefste vir Josef en gee vir hom ook 'n spesiale kleed. Nou, hierdie voortrekkery maak dat sy broers baie jaloers is op hom. Dan droom Josef twee keer hoe almal van hulle voor hom uitgaan en voor hom buig. En hy vertel dit amper, wil mense nou inlees in die verhaal, ewe arrogant aan sy broers, want dit maak hulle ontsettend kwaad. En ons lees dat selfs Jakob, sy pa het nie daarvan gehou nie. En eendag het Jakob hom gestuur om kos te vat vir sy broers in die veld. En toe wou hulle hom doodmaak. Nou, vandag wil ek hê dat ons by Genesis 37 oopmaak. Ons gaan daar verse 23 tot 28 lees. En dan ook Genesis 39 vers 1 tot 9. En dan skuif ons na 19 tot 23. So ek wil julle uitnooi, kom ons lees dit saam. Josef het skaars by sy broers aangekom of hulle trek sy klere uit, die lang klere met moue wat hy aangehaat het, en vat hom en gooi hom in die put. Dit was 'n droë put sonder water. Daarna het hulle gaan sit en eet,
En toe hulle weer sien, kom daar een klomp Ismaelitiese handelaars uit Gilead aan. Hulle was op pad naar Egypte toe en op hulle kamele was daar gom, balsem en hars gelaai. Toe sê Juda vir sy broers, wat er net het dit vir ons om ons broer dood te maak en dit dicht te hou. Kom ons verkoop hom aan die Ismaelite. Ons moet nie sy leven neem nie, hy is ons broer, hy is bloedfamilie. Judas' broers het na hom geluister en toe daar van die Midianitiese handelaars voorbij kom, het die broers vir Josef uit die put uit opgetrek en vir 20 silver muntstukke aan die Ismaelite verkoop. En die het hom na Egypte toe gevat. Ons blaai na Genesis 39 en dan weet ons nou dat hy beweeg het na Egypte toe en hy is daar in Potifar verkoop en dan speel Genesis 39 nou af in Potifar se huis. Josef is na Egypte toe gebring. Potifar, een ambtenaar van die farao en hoof van die leiwag, een Egyptenaar van geboorte het vir Josef by die Ismaelite gekoop wat hom Egypte toe gevat het. Die Here was by Josef en dit het baie goed gegaan met hom. Hy het in die huis van sy eienaar die Egyptenaar gebly. Toe Potifar, Josef sy eienaar, sien dat die Here by Josef is en dat die Here alles wat Josef aanpak, laat slaag, was Potifar hom goedgesind. Hy het Potifars persoonlike slaaf geword en Potifar het hom aangestel oor sy hele huishouding en al sy besittings is onder Josef se sorg geplaas. Van toe af het die Here die huis van die Egiptenaar geseën. Dit was oor Josef dat die Here dit gedoen het. Die seën van die Here het gerus op al Potifar se besittings, die in sy huis en die in die veld. Hy het alles aan Josef oorgelaat en hom aan niks gesteer nie, behalwe aan sy kos. Josef was fris gebou en mooi. Na sy bevordering in sy eienaar se huis, het die se vrou na Josef gekyk en vir hom gesê, kom sla by my. Maar hy wou nie en hy het vir sy eienaar se vrou gesê, meneer, steer hom aan niks vanat ek hier is nie. Wat hy besit het, het hy onder my sorg geplaas. Dit is niemand wat in hierdie huis meer gesag het as ek nie. Meneer het niks van my teruggehou nie, behalwe vir u, want u is sy vrou. En dan die volgende, hoe kan ek so 'n verkeerde ding doen? Ek sal mos teen God sondig. En dan skiep ons daarna vers 19 toe, want ons weet dan nou ook dat Potifar se vrou maak, asof Josef dan nou na haar toe wou kom, en dan hoor Potifar van dit, en dan gebeur die volgende. Toe Josef se eienaar by sy vrou hoor wat sy slaaf alles aan haar gedoen het, was hy kwaad, en hy het vir Josef gevat en in die tronk gegooi, waarin die mense wat deur die koning gevangen gehou is. Terwyl Josef daar in die tronk was, was die Here by hom, en hy het Josef se troue liefde laat ondervind, so dat die tronkbewaarder hom goedgesind geword het. Hy het vir Josef in beheer geplaas van al die gevangenes in die tronk en van wat hulle moes doen. Josef was vir alles verantwoordelik en die tronkbewaarder het nie meer na iets omgesien nie. Alles was in Josef se hande, want die Here was by hom. Wat Josef ook al aangepak het, dit het die Here laat slaag. Julle is welkom om ook julle Bybels oop te hou. Nou plaas jouself vir oggend vir 'n oomblik in Josef se skoene. Jy's 'n selfversekerde tiener, jou pa se gunsteling. Jy kry drome vir 'n rooskleurige toekoms en dan niks. Jy word deur jou eie broers, deur jou bloedfamilie in 'n put gegooi. Jy verloor alles wat jy ken. Jou wêreld is teen mekaar. Een oomblik is jy nog deel van 'n familie op pad om vir jou broers kos te vat. En dan die volgende oomblik is jy in 'n donker put en net daarna op pad na die land Egypte. Jy twyfel, jy's onseker. Dalk het Josef selfs gewonder, waar is God? Die teks laat jou voel dat Josef gou op pad was Egypte toe.
Hij was een oomlik in die put en volgende oomlik kom hy by Potifar se huis aan. Maar denk gauw vir 'n oomlik, hoeveel tyd het voorbij gegaan van die put ervaring in Genesis 37 tot in Genesis 39 in Potifar se huis. En dit is nog as jy inreken dat hulle nie gauw met elkaar Egypte toe kon ry nie, maar moes stap. Daar was waarschijnlijk een lang en uitgerekte tyd van onzekerheid vir Josef. En dit is dalk op hierdie manier wat ons vandag met hom kan identificeer. Vandag wil ek rondom drie punte stilstaan. En ek wil so 'n bietjie hê ons moet saam dink oor hoe help Josef se verhaal ons in ons eie de mekaar wêreld. Die eerste ding waaroor ek vandag gaan praat, is dat ons die waarde van die sogenaamde pittye in ons lewens moet raak sien. Soos ek in die begin gesê het, hierdie slegte tyd vir Josef was 'n bietjie langer as wat die tekst het miskien laat voel. En ek dink ons mis soms die belangrikheid van hierdie donker en onsekere tye in ons eie lewens. Ons wil dadelik uit die gat kom. Die lewe moet net dadelik weer reg wees en dadelik weer aangaan. Nou Josef word gestroop van alles wat hy aan vasgehou het. Hy was ryk, 'n wit broodjie in sy gesin. Hy was 'n tiener wat dalk 'n bietjie vol van homself was. En dalk was dit een van die beste goed wat met hom kon gebeur het. Dalk moes hy deur hierdie moeilike tyd gaan om te besef wie hy werklik is. En dan sien ons ook hoe hierdie ware identiteit van Josef na vore kom en hoe hy groei in sy karakter in. En 'n mens wonder soms wat hierdie invloed van die swaar tyd gehad het op Josef se karakter. Vandag is ons ook in 'n moeilike tyd. Ons word ook gestroop van 'n klomp goed waaraan ons gewoonlik vasgehou het. En ek wonder partykeer of dit nie op 'n manier ook soms is wat 'n mens nodig het nie. Ek wonder of dit nie dalk juist vir ons goed is, nie altyd lekker is nie natuurlik, maar om in hierdie moeilike tyd juist te reflekteer. En ek wil jou aanmoedig, is jy besig om genoeg te reflekteer oor wie jy is? Baie keer wanneer ons juist nie al die goed het om aan vas te hou nie, is dit juist die tye waarin ons die meeste van onsself leer. Nou, ek wil dit net duidelik maak, dat ek nie glo dat God aspris hierdie swaar en moeilike tye oor ons pad stuur nie. Maar baie keer wanneer 'n mens juist gestroop word van 'n klomp goed, wat jy dink belangrik is, is dit juist wanneer jy diep in jouself kan inkyk. In hierdie afgelope maand het ons moderator van die NG Kerk ook baie sleg COVID gehad. Toe ons weer ons eerste vergadering saam met hom kon hê, het hy vir ons gesê dat, alhoewel hy by tye so siek was, het hy lanklaas soveel tyd gehad om te bid en te reflekteer. En hy voel dat hy op 'n manier nou 'n nuwe perspektief op die lewe het. Ek het in die laaste tyd ook besef dat hoe die pandemie vir my 'n nuwe perspektief gegee het oor myself en oor wat ek dink belangrik is. As ek nou net vergelyk met die begin van verlede jaar. Nou, alhoewel het swaar is, moenie dat hierdie geleentheid by jou verby gaan, om te reflekteer in hierdie moeilike tyd nie. Dalk het jy COVID, dalk het iemand om jou COVID, dalk het jy iemand aan COVID verloor. Dalk is jy tans in isolasie. Ek wil jou uitnooi, om tyd te maak vir gebed, om tyd te maak vir refleksie. Dit is regtig baie keer in hierdie moeilike tye waar 'n mens die meeste groei, al is dit ongelooflik pynvol. Die tweede ding waaroor ek vandag wil praat, is dat ons mooi moet dink hoe ons reageer. Nou Samuel Wells sê in sy boek Improvisation, dat daar drie maniere is oor, of drie opsies is oor hoe ons kan reageer wanneer ons hierdie
pit ervarings het, wat ons nou van gepraat het. Die eerste manier is dat jy goeders kan blokkeren, hy noem het blokkeren. En dit betekent jy verzet jezelf totaal in die situatie en jy weier zelfs om te aanvaar dat dit die werkelijkheid is. Als die situatie dan onveranderd is, kan jy daardoor baie pijn ook vir jezelf veroorzaak en ook baie verbitterd raak. Die tweede manier hoe mense baie keer reageer is door passieve aanvaarding. Jy aanvaar jou situatie en jy laat die golf van verandering net oor jou spoel. Jy ervaar een machteloosheid en jy gee tou op sonder enige hoop. En wanneer mense op hierdie manier reageer, is jy baie keer ook verpletter. En dan is daar een derde manier wat hulle noem, of wat hy noem, aktiewe aanvaarding. Jy erken volledig wat met jou gebeur en maak seker dat jy die werkelijkheid van die situasie eerlik aanskou. En dan in hierdie situasie soek jy bronne. Is het nou intern of extern? Wat jou kan help om op een kreatieve manier met hoop te reageer. So ons het te kiezen, hoe reageer ons in hierdie moeilike tye? Selfs al sit jy in een put en jy weet nie wat gaan gebeur nie. Maar waar jou kop is en hoe jy jouself instel, sal bepaal hoe jy die geleentheid skep en aangryp wat oor jou pad kom, wanneer dit gebeur. En die meeste van die tyd gebeur dit, ek dink dit gebeur dalk op hierdie oomblik. Nou, wanneer ons hierdie interne en externe bronne soek, dan help het ons ook om hoop te vind. Ons sien in die tekst dat Josef het aktief aanvaar wat met hom gebeur het. Ons sien dat dit in Potifar sy huis eindelijk met hom goed gegaan het. Die tronk en baie ander dele van die verhaal wat volg, sien ons dat hy homself nie net oorlaat aan die situasie nie, maar daar waar hy homself geplaas het, is hy besig om aktief deel te neem, om nog steeds die Here se wil te doen op die pad wat hy homself bevind, selfs in die moeilike situasie. En daarom wil ek vanoggend vir jou vra, waar is jy in jou hantering of in jou reaksie van dit wat rondom jou en rondom ons gebeur? Is jy dalk besig om het te ontken en verbitter te word, blameer jy miskien alles en allemaal? Of onttrek jy miskien en doen niks aan die situasie? Of is jy aktief besig om 'n verskil te maak en kreatief met die situasie om te gaan? Die derde en laaste ding wat ek vandag wil hê ons moet saamvat, is dat ons God ons oriëntasiepunt vir die lewe moet maak en met integriteit en wysheid moet optree. Nou, ons sien die hele tyd in hierdie tekst hoe God se verhaal met Josef se verhaal vervleg is. Josef het op 'n wonderlike manier bly vashou aan die Here en in die proses glo ek ook meer en meer ontdek wie die Here is. Nou, dis interessant, in Genesis 39 vers 9, toe Potifar se vrou hom probeer verlei, kies hy nie teen dit omdat hy bang is of dat hy bang is hy verloor sy voorregte nie. Wat is sy antwoord? Sy antwoord is, ek sal mos nie teen God sondig nie. Sy verhouding met God help om in hierdie moeilike tyd sin te vind en goeie besluite te maak. Hy is 'n kind van God en dit is hierdie identiteit wat hom rigting gee in sy lewe. Ons sien ook iets van Josef se integriteit. Alhoewel sy getrou het aan die Here beteken dat hy tronk toe gaan, is hy steeds vasberade om die regte ding te doen. Dit is in elk geval nie lank nie of die tronkbewaarder besef dat Josef 'n man van integriteit is. Behalwe dat God aan Josef die gawe gee om drome uit te lê, kom ons ook agter dat Josef met wysheid leef. Hy dink oor goed. Ons sien amper dat hy so bietjie slimmer is as die mense rondom ons. Hy kry dit ook reg om die groter prentjie raak te sien en om te help met oplossings. In ons deurmekaar wêreld soek ons 'n klomp goed om aan vas te hou,
Ons gryp na 'n klomp verskillende goed, inligting ensovoorts. Doch is daar net een ware oriëntasiepunt en dit is Jesus Christus. Ons moet dat hierdie verhouding ons identiteit bepaal en hoe ons dink oor ons verhouding met die Here moet beïnvloed hoe ons leef in hierdie wêreld. Hoe ons reageer, hoe ons besluite neem, hoe ons situasie sien, moet in die eerste plek bepaal word deur wie ons in Christus is. Ons moet nie besluite neem omdat ons bang is ons verloor iets nie, maar omdat jou verhouding met Jesus belangrik is. En daarvoor het ons ook baie wysheid nodig in hierdie deemekaar tyd. Wysheid oor hoe om in 'n post-waarheid wêreld te leef. Wysheid oor hoe om te sif deur al hierdie inligting wat tot ons beskikking is. Inligting wat baie keer fopnuus is. Ons moet nugter dink, ons moet luister, maar na betroubare bronne. En ons moet onsself oppas in die sosiale media. En ek wil jou uitnooi en ek wil jou uitdaag eintlik. Wees versigtig wat jy plaas. Wees versigtig wat jy deel en aanstuur, sodat jy nie deel word van die verspreiding en aanvuur van paranoia en vals inligting nie. Leef met wysheid, soek wysheid. Mag elkeen van ons leef vanuit hierdie verhouding met Jesus, sodat ons lewe kan getuig van integriteit en sodat ons wyse besluite kan neem wanneer ons deelneem in hierdie wêreld. So gemeente om af te sluit. Mag jy in hierdie deemekaar wêreld die put tye gebruik vir refleksie. Mag jy mooi kies en dink oor hoe jy optree. En mag jy met wysheid en integriteit leef, omdat Jesus Christus jou oriëntasiepunt is. Amen. Here, vandag wanneer ons hier saam is, is ons diep bewus van al die hartseer en pyn en die deurmekaarheid in die wêreld. Here, maar vanoggend wil ons weer opnuut bely dat U ons oriëntasiepunt is, dat U die een is waarop ons lewens bou. Here, ek bid dat ons elkeen weer opnuut sal aandag gee om in 'n verhouding met U te lewe. Here, dankie dat U ook vir ons mense oor ons pad stuur, U gemeente wat U hande en voete is. En Here, dis ook my gebed dat ons oë en ons ore sal oophou vir die mense rondom ons wat swaar kry. En dat ons mekaar sal versorg. Dankie Here dat ons kan vashou aan dit wat U reeds vir ons kom doen het. Dankie dat ons kan vashou aan U liefde en genade. Amen.
kom, hierdie bloed sal ons nade, hierdie bloed is ons vry, want ons staan in die genade. Hierdie bloed kan ons kom, hierdie bloed sal ons nade, hierdie bloed is ons vry, want ons staan in die genade. Hierdie bloed kan ons kom, hierdie bloed sal ons nade, hierdie bloed is ons vry, want ons staan in die genade. Hier ons julle uitnooi om saam met my die volgende uitsendingswoorde te sê. Waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar. Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Mag die liefde van God en die genade van sy Seun Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. Amen.